Welkom bij mijn nieuwe programma, die Nathaniel Lessenaar. Dit is als ik naar Bikkie uit die kombuis uit wil komen, achter oor wil sit, een wijnkie drink en mijn fan mij lees. Slakker wijn. Je weet, jelle is zo oud gehad als jelle van mij. Soms zo skryf, dis lekker. Oké, hier is ons. Hallo Nathaniel. Ek is mal oor jou show, maar hoekom draai jy deesda een baard? Dat pas glad niet bij jou nie. Groete, Deedrey. Al Deedrey, ek kan dieselfde sê oor jou unibrow. Nathaniel, leer asseblief vir ons om hartsoggies te bak. David. Dalk volgende keer, David. Nathaniel, hoeveel kopjes room het jy laas week bij die frittata gegooi? En wil jy nie vir ons wijs om haar soggies te pak nie, Tian? Tian, jy kan nooit te veel room bysit nie. En haar soggies is vervelig. Nathaniel, wat is die verskil tussen een lamington en een hertsoggie? Die bestanddele, Marnus. Nathaniel, waar koop jy jou halsnoore en kan jy ons wijs hoe om hartsoggies te bak, Estian? Estian, as jy moet vrou nie, dan kan jy dit nie bekostig nie. En wat is dit met al die hartsoggies wat allemaal wil hê? Ek verstaan het glad nie. Estian, ons moet nou ernstig praat. Jou naam is jou ma Esther en jou pa Tian. Mense, name is nie soos Battenburg koeken waar jy alles net teen mekaar kan skuif nie, oké? Okay. Nathaniel, jy is bittersnaaks Frans. Dankie Frans, ek sê eindelijk snaaks nie. Jy weet, as jy net in een jappie griep monotoon praat, is alles maar snaakserig, maar dankie dat jy so dink. Nathaniel, wat is die geheim tot jou grimering, Luan? Dankie vir die vraag, Luan, ek weet hoe kom jy vraag. It's all about that bass. That bass, no treble. Hi Nathaniel, ek moet dringend leren om hartsoggies te bak. Ach nee, as dan nou weer een nieuwe Afrikaanse fliek oor die goeie ou daal wat allemaal in een boerenkost bevlieging is. Nostalgie is verslavend, hoor. Wil jy nie hierdie week hartsoggies bak nie? Ach nee man, hartsoggies, my f***. Nou ja, maar goed, hartsoggies. Wat jy kort is 2 kopjes koekmeel, 10 milliliter bakpoeier, 'n knypie stout, sout, 25 milliliter suiker, 125 gram margarine en 3 groot eiers geskei, soos Gwyneth Paltrow en Chris Martin. Foei toch. Ook 40 milliliter koue water. Voor die dekselkie kort jy 200 milliliter suiker, 400 milliliter klapper en appelkoos konfyt. Sommige mense gebruik karamel, maar dan is dit nie meer 'n hartsoggie nie, dan is dit 'n lalletjie. Die volgende stap is bel jou ouma. Dit is in elk geval hoogtyd dat jy bietjie ouma bel. Dan vra jy sommer vir haar hoe om die res te doen, want oumas kan hartsoggies toe oopbak. Gelukkig het ek 'n verloopte boerseun wat weet hoe om hulle te bak. Kyk daar. Perfect. En dis hoe jy dit dan doen. Goodbye.